ek moet al die aandag vestig op die KSM jeug ouers hier by KSM. Dit is een baie belangrike tyd vir ons as ouers om die heiligdom van die huisgesin verder te ontwikkel. Ek dink in lockdown het ons juist geleer dat ons kan nie die rol en die verantwoordelikheid van ouers onderskat, spesifiek ook in die tyd waar ons nou is nie. En daarom het ons oor die volgende 4 sondae revolutionêre ouerskapsopleiding wat ons vir jou gaan aanbied in samenwerking met World Needs a Father. Het jy geweet dat elke ouderdomsgroep, van die ouderdom van 0 tot 24, elke levensfase word apart ontwikkel en het die invloed, het sy dit is van 'n papa of van 'n mama of van die verskillende vriendekringe of die kultuur waarin hulle leef, elkeen van hierdie aspekte het 'n invloed op wie jou kind is en wie jou kind uiteindelik gaan word. Ons wil jou help en ons wil jou toerus om elke fase van hulle ontwikkeling te verstaan en die heel beste ouers te wees wat jy kan wees vir hulle. So hiermee nooi ek jou dan plegtig uit. Byvoorbeeld, as jy 'n ouer is met 'n kind tussen die ouderdom van 0 en 5 jaar, volgende week Sondag het ons 'n aanlyn kursus wat ons dan vir jou aanbied saam met Cassie Karstens en Swys de Kok waar ons jou gaan help om te verstaan presies wat is dit wat jy as ouer moet wees vir 'n 3-jarige of 'n 4-jarige of 'n 5-jarige. En dan skuif ons aan volgens elke fase. Al wat jy hoef te doen is, wil jy nie vir ons gaan registreer hieronder in die link wat jy sal sien op die YouTube kanaal nie, of alternatiefelik na kinders@ksm of tieners@ksm 'n e-pos stuur en sê ek wil graag deelneem aan hierdie inisiatief. Verder sal ons op al ons sosiale media ook via die registrasie deurstuur sodat jy die beste ouer vir jou kind kan wees in die ouderdomsgroep waarin hulle self op die oomblik beleef.